Ek sien in my geest die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat te lief oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof om, loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Die naam Tygerberg Gesinskerk, ek woon net baie pret hier op 'n plaas met naam van Hoogwater. Dit is so tussen Woester en Ceres. Dit is 'n werkende plaas hier en ek ons besluit, ons wil nie die geluide uitsny nie, jy moet hoor die mense en hoor die karre en die voels. Die saam met ons op 'n plaas, en die plaas hoor die mense ons nou baie goed. Mense kan jaarliks hier na toe kom, ek pluk hulle vrugte in hierdie tyd ook nou. En ek en hoor net nou so, ons kom nou hier na toe en dan kry ons 'n bietjie groen vye. Ons maak die heerlikste groen vye, ek is al 'n expert daarin. Maar boon behalwe dit is dit vir ons 'n wonderlike tyd om hier te wees. Dit behoort aan Charles en Madrey Oesch. Hulle is 'n familie daar van die Perl af, die plaas is nou al 20 jaar in die familie. En ons het nou die voorreg om hier te wees. Hulle het heerlike wortelkoek ook hier. Ons gaan nou lekker wortelkoek eet. Maar ek wil gou eers 'n stukkie vir julle lees hierso. So ons praat oor die tema vye. Nou dit is so iewers moet ons mos nou praat oor die tuin. En Adam en Eva met hulle blaartjies. Nou ja. Daar in Genesis hoofstuk 3 vers 7 lees ons hulle oë oop gaan hulle van die vrug geëet het. Hulle het altoe sy oog gaan oop en hulle besef dat hulle kaal is, naak is soos die ou vertaling sê. Toe werk hulle vye blare aan mekaar en hang dit om vir klere. En hulle onthou die Here later vir hulle vel, daar was 'n offer gewees en was velklere vir hulle gegee. Maar hoe die genade van God later ook in ons lewens kom, hoe die Here vir ons kom bedek. Hy kom seën vir ons. Hy onderneem vir ons. Jy weet vriende, as ons regtig ons lewens ondersoek, is daar maar min dinge wat ons kan voorhou waarom die Here ons moet liefhet. As ek dink aan my eie lewe, is daar baie goedjies waaroor ek maar baie skaam is. Dit maak my naak. O, maar daar ervaar ek 1 Korintiërs 13 wat sê die liefde bedek alles. Die wyse waarop die bloed van die Here Jesus vir ons kom rein maak. Hy kom maak ons skoon. Hy kom neem dit weg wat skeef en dwars is en lelik is in my lewe, my karakter. Hy maak my 'n pa en hy maak my 'n ma. En kinders, Here, wat in 'n gesin by mekaar kom en God verheerlik. Mense kan sien waar die liefde van die Here is. Nou dit is so dat die versoeker ons gereeld kom herinner aan ons krankhede, ons skeefheid. Dan herinner ek die versoeker aan die wyse waarop die Here my kom verlos. En waar sy genade en sy liefde my kom bedek. So as ek dink aan vye, is interessant dat die woord vye, soos ek laas vir die genoem het, is die eerste boom wat by naam genoem word in die skrif. Daar word aan mekaar gewerk, hulle klere aan, bedek hulle naaktheid, kan met God praat en die Here openbaar sy volgende stap met hulle die. Hulle kom uit die tuin uit en God het 'n wonderlike pad van verlossing en versoening in die res van die Bybel. En ons kan dit beleef. En mag die Here vir u seën, my vriende en vriendinne en jong mense. Moenie laat die donkerheid in die lewe vir u vashou nie. Here se liefde bedek dit. En jy weet, wanneer ek daarna kyk en die mense daarna kyk, en God kyk daarna, dan kyk hy deur sy seun Jesus Christus na ons. En hy sê, ons is sy kinders, ons is sy volk, ons is rein gewas, ons is skoon gemaak. Beteken nie, ons is allemaal kom Holy Joes nie, maar dit beteken ons genade. Is daar miskien iets donker in jou lewe, in hierdie aand, waar jy voel, het hou jou weg van ander mense af, en van God af. Bybel hou vir ons so spesiaal voor, die hele Bybel, ou en nuwe testament, waar die genade van die Here kom, en hy wil ons nuut maak. Hy wil vanaand dit ook vir jou doen. Moenie verskonings aanhang nie. Maak vrede met God, en ervaar hy kom beklee met die Here Jesus Christus, beklee met sy liefde, met sy genade, en jy in hierdie aand, kan jy kind van die Here wees, as jy nog hier een is. As jy kind van die Here is, hou vast aan, dis 'n wonderlike seën, en as eer die Here, dat hy ons ook kom bedek, met sy genade. Kom ons bid net saam. Here, so aanbid ons in hierdie aand, ons dankie vir die voorreg om te weet, U kom beklee ons met heerlikheid. Heer, het 'n onverganklike saad binne ons harte kom plaas, van 'n ewige lewe. Ons weet, Here, dat terwyl die liggaam sal vergaan, is dit wat die binne ons geplaas het, vir altyd sal het daar wees. Seën my vriende, Here, miskien in die dingetjies waarmee hulle worstel,
asseblief kom raak my vriend aan, dat hulle vanavond verlos sal raak van die goed wat hulle vasthou, en dat hulle nie die aand die vrede sal hê. Dankie dat ons die kinders kan wees en kan aanroep en dat jy by ons is. Ons bid dit in Jesus' wonderlijke naam, wat ons dit. Amen. Die Here seën vir u, hou hom vas, hy bekleer jou met heerlikheid, hy is die een wat vir jou seën. Tot ons volgende keer mekaar weer sien, dan is die derde een van vier, sien ons mekaar weer, as die Here wil dat. Wees veilig, en dien die Here, want hy is lief vir jou. Tot ziens. Tot ziens. Kom.